Die massas ontsnap. Psalm 93 verse 3 en 4 sê: Riviere het gedruis, Here, riviere het gedruis, riviere het gedreun, maar hoog bo die geraas van baie waters, hoog bo die golwe van die see, troon die Here in sy koninklike mag. Ons leef te midde van miljoene mense. Die malende massas benodig almal werk, kos, dienste. Tekorte skep onrus, opstand en misdaad. Die gedrang om ons maak ons gespanne. Die stimulasie is bloot te hoog en die vele vreemdelinge maak ons bedag. Ongelukkig het ons selfs te midde van die skare ons gevoel van gemeenskap verloor, ons diep verhoudings. Selfs in 'n stad met miljoene mense voel ons eensaam, vervreemd. So 'n lewe is onnatuurlik. Ons moet die gemaal eenvoudig ontsnap. Ons moet eenkant kom, alleen kan wees van tyd tot tyd. Alleenheid is nie eensaamheid nie. In die rustige tyd vir myself sal ons kan ontspan, onsself opbou, onsself weer vind en God kan beleef. En dan moet ons enkele belangrike diep verhoudings kultiveer. Kwaliteit, nie kwantiteit nie. Kom ons bid saam. Goeie Meester, U het dikwels die behoefte gevoel om die gedrang te ontsnap. Ek soveel meer. Ja, ek het 'n behoefte om eenkant en tot verhaal te kom. Amen. Die Here seën jou.